Brothers and sisters, onze kinderen die aan kunsten overleven, en hij moet naar ons. Ons begint onze dienst op die pamflet met gezang Amazing Grace. Amazing Grace. En in die oefen die Heere het ons nog die dankie gesê vir jy. Daarom kom vraag ons vergifnis, Heere, voor jy. En ons kom raak in die tijd nou stil hier. Net om dankie te sê, Heere, vir jy se genade. Jy is groot, Heere, jy is almachtig as niemand so sê. In die oefen die Heere, kom sit ek, Heere, familie, in Jesus' sorgvuldige hand.
Here, jy ken die familie, Here, vanaf Koen, Here, tot by die kinders, Here, en Philip, Here, sisters in die Breefamilie. Here, jy ken hulle harte vanoggend. Here, U troos beter as ons, U gee beter vrede as ons mens. Here, hulle toevlug op die oomblik moet net Jesus Christus wees. Want hy sorg, Here, vir alles. Want hy is nou naby hulle wat gebroken is. O, hulle dink miskien hy is ver, maar hy is net die bedes. Here, kom bid, Here, vir Philip, Here. Hy het so verlore gelijk sondig. Maar ek plaas om vanmorgen in die saande, Heer. En met oorma. Haar lewe geken, Here, meer as wat ons haar geken het. En ons kom vanmorgen dankie sê, Here, vir haar lewe. En baie daar, Here, en baie keer verstaan ons nie die dood nie. Maar ons is allemaal net geleen op Here. Here, troos die familie vanmorgen. Dat hulle sal weet, Here, waar sy is, sal sy nie wil terugkom. En sy is veilig by u. Maar ons moet nog strewe na. Want ons het nog klomp skuld om te betaal. Dit maak nie saak wie ons is nie, Here, maar haar skuld is klaar gebetaal. En ons moet strewe nou, Here, om by haar toe te kom. Here, kom bid vir haar twee meisie kinders, Here. Hulle is nog jong, Here. En ons sal weer Thank you.
wij in een rechtmaak, vraag maar niet voor Paul Phyllis. Om dan die hulde plek te komen doen, alsjeblieft. Geef hier maar een poortje of iets in zin, alsjeblieft. She started her education, her educational path at Triumph Primary School and then went to St. Oya School. Stacy was a jane of all trades and worked in many fields such as clubbing industry steers, shoprite, etc. Stacy gave birth to a beautiful little girl on the 4th of October 2011. And named her Skylark because she brightened her world. And on the 6th of January 2014, she gave birth to Mackenzie, beautiful baby, who our grandmother fondly nicknamed Miss Shirley. And in the two of them, Stacy left behind most of her her characteristics. Later in life, she met Philip Van Vogel through social media, named Facebook Messenger, and later their bond. Their bond strengthened in life and in love, and they married 23rd July 2023. And from what I understand, a cold winter's day, which I'm sure
their love warmed. They shared their love lives together up until God needed her for higher purpose on 24th March 2024. Stacy was a fiery spark, full of life, love and determination. She was beautiful, smart, challenging, empathetic and encouraging. She always looked to grow, to better herself as a person. She was aware and spiritual in her belief in God, especially towards the end of her life. She was a great listener, with time for friends from all walks of life. She was selfless, as she was determined and left a mark on so many people. She was the best thing to happen to our lives and strengthened others in their life. Anastasia was from an incredible, unique mold of woman. She was a friend, sister to anyone who had the honor of crossing her path intimately. Don't be fooled, she was no walkover. No inch given, so but a powerful respect and warmth in every encounter. It is also worth mentioning that she was very talented. Her singing and dancing was something amazing. I bet she is entertaining many with her talents right now. So where she is, just imagine. Rest well, Stacy. Your race on earth is gone. But no apple no more no meegedeelte baby. Ek wil nou net aan die familie. Omdat ek nou nie... Die dag wanneer ek bang is, stel ek my vertroue op U. Vanmôre wil ek vir U sê, daar gaan daar kom, wanneer U gaan wonder, wanneer U gaan vra. Dan wil ek vir U sê, plaas U vertroue in die Heer. Van die dag toe David kon bang word, het hy sy vertroue in die Here geplaas. So plaas julle vertroue in die Here, en hy sal met julle gaan. Whether die pad nou hoe is, vertrou. En ten laaste, Matteus 5, die vierde vers. Geseënd is die mens wat treur, want hulle sal vertroos word. Want die Here het die wond kom maak, en die Here gaan weer daai wond op sy tyd kom genees. So plaas die vertroue in die Here. En die familie, laat ons met die boys familie wees. Die Windhonger familie. Laat ons daar wees om hulle arms omhoog te dra, wanneer hulle nie meer kan. Maar wanneer jy nie meer kan nie, gaan op die knie. Want dit is die enigste plek waarna ons toe kan gaan, is om op ons knie te gaan sit.
En vir die Here sê, Here, hier is ek. Lei U my. Ten laaste het ek net so kort gedig. Net vir en ek noem dit sommer hou vas. En dit lê as volg. God is jou sakdoek wanneer jy huil. God is jou hoekie as jy eerens wil huil. God is jou sambreel as die hartseer vir jou reed. God is jou 911 as jy in die nood verkeer. Maar meeste van alles, God is die anker op jou lewenspad. Hy is altyd daar om jou vas te hou. So vertrou op die Here en hy sal u lei deur hierdie tyd van rou. En dan wil ek u verseker dankie vir die tyd wat ek kon neem van u. En so dat ek voordeel te word en hom gekruisig het. Ons het so gehoop dat dit hy is wat Israel sou verlos. Maar boonop is dit vandag al die derde dag van dat die dinge gebeur het. En nou het 'n paar vroue uit ons kring ons ook nog ontstel. Hulle was vanmôre vroeg by die graf en kon sy liggaam nie kry nie. Hulle het hom vertel dat hulle verskyning gesien het van engele wat gesê het hy lewe. Sommige van ons mense het ook na die graf toe gegaan en dit net so gekry soos die vroue gesê het, maar hom het hulle nie gesien. Toe sê hy vir hulle, wat 'n gebrek aan begrip en wat 'n traagheid van gees. Glo julle dan nie al die dinge wat die profete gesê het nie? Moes die Christus nie hierdie dinge lei om in sy heerlikheid in te gaan en al die skrif uitsprake wat op hom betrekking het vir hulle uitgelê. Toe hulle by die dorpie aankom waarheen hulle op pad was, het hy gemaak of hy verder wil gaan. Hulle het egter by hom aangedring en gesê, bly by ons, want dit is amper aand en die dag sal verby. Toe het hy ingegaan om by hulle oor te bly. Terwyl hy saam met hulle aan tafel was, neem hy die brood, vra die seun, breek dit en gee dit vir hulle. Toe gaan hulle oë oop en hulle het hom herken, maar hy het uit hulle gesig verdwaai. Dit is die woord van God. Dankzij God. Ik weet nog niet, is die braasbeer geleerd ook niet? Gaan ze in de Afrika maken. Amazing grace, how sweet, how sweet.
baie baie dankie aan die Fransby. Ek wil ook dankie sê aan Stacy se familie. Hoe baie baie dankie aan die Engelen. My gevraagd dat jy vertrouw in my gestel om die laatste weg van Stacy vandag te brengen. Ek wil baie baie dankie sê vir dit. En dankie vir jylle familie dat jylle jylle kind en Philip oorgegeef het, toestemming gegeef het. Ek is Philip se auntie, sy pa, sy eerste sister. En op die oomblik het ooit ook een begrafenis in van een ander broer van ons, wat nou weer bezig is vir een keer met een begrafenis. Dankie dat jylle jylle kind oorgeneem het vir ons, want ons is sy familie, wat nog dankie sê vir dit ook. Baie, baie dankie. Al was het ook nie lang nie, maar het ook al lang gekend. En dit weet ek. En niks kon hulle uit mekaar maak. En keer nie, niks. Niks kon hulle uit mekaar het om. Het hulle achterna getrouw. En sê vandag dankie vir julle, vir haar lewe. En ek wil ook noem om te sê dankie vir die kerkraad, dat jylle ook een deur het vir ons, vir my ook, want dit gaan nie meer oor kerk en dit gaan oor die Heer. En dit is nou so daar so goed, dat die mens moet recht lewe met mekaar, en God sy naam omhoog, en hom prys en loof. Familie, vandag kom ek met die thema dat jylle by die Heere moet bly. Lukas se evangelie eindig nie net met die sterfgeval nie van die Heere nie. Hy begin om uit te leef van Jesus Christus wat gebore is, wat toe achterna die evangelie van God verkondig het en selfs mense gezond gemaakt het. Alles kry jy in Lukas in. Maar dit is ook een prachtige verhaal wat hy gee, want hy praat nie net van die dood van Jesus Christus nie, maar selfs die opstanding van Jesus Christus. Die verheerliking van Jesus Christus word gepraat in Lukas in. En hier in Lukas word dit duidelik dat Jesus Christus werklik die Seun van God was. En terwyl die goede, en gister het ons net die groot dag herdenk van die kruisiging. En met die derde dag, terwyl die twee disippels, die Emmausgangers stap, kom een derde persoon by hulle. Maar hulle sê aan, hulle dink en praat net van al die type van dinge wat hulle in Jerusalem gesien het en wat plaasgevind het. Al die hartseer van die man wat hulle geleer het omtrent God, sy Vader. Hulle praat en hulle sê ook vir diezelfde man wat saam met hulle loop. Ons het ons hoop gehad van die so daarom ons kom verlos het in Israel. Maar hulle is toe nou so in hy stemming en dit beskryf die Bybel as een raaisel dat hulle nie Jesus Christus op hy tyd geherken het nie. En hulle noem ook die twee disciples aan Jesus Christus. Die graf was leeg vir oggend. Die graf was leeg, noem hulle. Hulle het gesien en vrou het gegaan en mens het gegaan, maar hulle stap nou na Emmaus toe om reeds die anders te kan sê. Hulle los die anders achter in Jerusalem en hulle loop om te gaan sê hoe teleergestel hulle is. Dat die Jesus Christus
nie meer in die kus nie, in die gaat nie. En die twee mans is so bedroef, want hulle probleem vestig hulle toe nou net op hy leegraf wat hulle gekry het en gesien het, en net op Jesus Christus wat gekruisig is. Maar terwyl hulle loop, raak dit aan. En toe hulle by hulle bestemming kom, vra hulle die vreemdeling nog steeds by hulle, om maar by hulle te bly, want dit gaan nou donker. En die moment toe hy die brood breek en vir hulle gee, gaan hulle op. En hulle sien in die werklikheid wie dit is. En ek kom vanmôre, julle sien die kus hier so waar Stacy lê. Moenie laat julle probleem net hier bly. Van daai vreemdelinge terwyl hulle gestap het, was nog toegewees. Hulle het net hulle probleem, hulle het net hulle oë gevestig op die probleem koen. Net op hy probleem het hulle oë gevestig. Hulle het die ander kant die probleem gekyk nie. En vanmôre kom ek net met hy klein boodskap om te sê, moenie julle oë vestig op haar wat gegaan het nie. Aan die kant daar is daar 'n verheerliking. Daar is lewe aan die kant kom. Ek weet aan die kant sy sê, ek weet dit is seer, want die nodige gesê by my huis, dit is so gou en vinnig. Maar die Here laat sulke dinge toe aan 'n mens. Hy laat dit toe, daarom ken Paulus ook skryf en sê, ons is swaar kry op aarde, gaan verby, maar verder aan moet ons weet, sê hy aan die Korinte, verder aan weet ek, moet ons weet, as 'n verheerliking. Paulus noem ook, dat ons hier op aarde kleipotte is, wat makkelijk breek. Kan jy sien, ons is kleipotte, elkeen van ons. En ons breek makkelijk, dit maak nie saak wat die situasie is nie, maar 'n kleipot as hy val, dan breek hy. En dit is wat mens is, ons breek hier op aarde, met alle situasies breek ons. Selfs die dood breek ons, dan is jou hart, lyk hy is oopgeskeur, so breek jou hart. Maar, sê Paulus, die skat van die evangelie is daar. Daarom toe julle my vra, toe dink ek net, Here, ek is so gebreek. Hoe dan, hoe maak jy dan terwyl ek so gebreek is? En toe troos Paulus my, dat jy moet weet, die skat is in hy gebreekte gee. Gaan gee die evangelie, gaan sê wat sê die Here vir die mense. Gaan sê dat hulle oor nie moet gevestig is net daar op Stacy. Haar is 'n ander lewe. Haar is 'n ander uitweg, 'n heerlikheid wat op ons wag. Maar ons moet gaan, ons moet kan veg om die Here uit te kom. Ons moet kan baie dinge oorbrug om die Here uit te kom. Want die groepvastig as sy nou, as ons haar moet vraag, dan sal sy sê nie. Nie aan die Egypte terugkom. Want die heerlikheid wat ek hier sien, is mooier en beter as die aarde se. Daarom kon die Here gesê dit ook vir Joshua. Toe Moses sterwe, soos ek saam met Moses was, so sal ek saam met jou wees. Maar iemand moet in die plek instaan. Net soos julle ook, iemand moet in Stacy se plek instaan. Van sy twee kinders nagelaat. Daarom kom ek met die boodskap om te sê, bly by die Here, want dit is amper dag. Bly man, terwyl dit nog donker is, ek weet dit is donker, want julle vra seker klomp vrae, wie gaan die kinders
want dit bly nie alles dieselfde nie, want elke mens se lewe is net 'n seisoen. Jy kry die warme dag. Jy kry die somer, jy kry die Maar vanmôre wil ek vir julle sê, bly by die Here.
want dit is amper dag. Bly julle by die Here, want daar sien hulle uitweg. Haar is nie aan 'n omdraai kans nie. Bly by die Here, my suster, want daar's kinders wat jy moet help goed maak. Haas nou ander plekke, ander dinge. Die pad wat jy nou loop, het jy nog nie voorheen geloop nie. Maar hy gaan vir julle krag gee, van die dag vir dag. En wanneer jy so miskien hartseer voel in die huis, wanneer jy nie weet wat ek kan doen nie, prys hom. Prys die Here. Sê ook vir hom, Here wil jou loof en prys in die een van jou weldade vergeet. Sing 'n lied, man. Sing 'n lied en prys hom. Laat hy net kan afkom by jou en val op jou knieën, my sister. Wanneer die kinders kom groter gaan, en weet jy, hulle is jong meisies, dan gaan julle nie meer die taal hê en weet wat en hoe om te hanteer. Maar roep tot die Here en sê, Here, jy het dan dit op my pad gesit. So help my uit vorentoe. Help my uit. Maak start op sy liefde. As 'n gesang, as 'n gesangboek, ek dink in julle gesangboek, op Jesus liefde behoort. Bou op Jesus se liefde, want hy is die man wat altyd weet wat voor hom kom. Hy trek 'n laar om hom heen, wanneer jy die storms by jou kom, en sê jy net, Here Jesus, trek 'n laar om my. Want jy dan gesê die dag met haar begrafnis, ek moet aan die ander kant kyk, van haar liggaam, nie net na haar kyk nie. En sê jy ook, Here, trek 'n laar om my, terwyl ek in die storm is. Mag jy net vir julle verder seën. In die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Amen. Ons sing ons laaste uit. Daar's verlindes in die hemel. En daarna kom Wayne Erasmus om die woudtopvenster. Thank you.
Die onmiddellijk van die mensen, ook in de rest van die
Here, so we need to hear us here, after we meet here, and let me sit our own, or eat it out here, and now we are coming off here, we are on here, say, who can we put the word here, our family as here, that is one year, for me, and we get ready now, and that's all the money is for the army here. Here was one of here, there was getting there, here, and here, the party was going to be there, there was a solicitor, but it was for the whole solicitor here, and for the same year, I'm going to say, I'm here, vamos a que somos de mi hija de mi estado allá y de esa familia de esta vida que esa mi familia para mi gran familia para a mi flor de la familia y de esa familia que se me ha ocurrido en esa familia que es un tema de la bravo y algo de la familia y no se ha ocurrido con la hija de aquí con la hija de aquí de la verdad de mi familia ahí Thank you.
volle gemeenskap van sy Heilige Gees rus en bly met almal van ons. In Jesus naam. Amen. Amen. Kan ek net bedoel na die draars uit die kerk. Draars uit die kerk is Elma Johnson, Dorothy Phillips, Lillian Erasmus, Judith Kemp, Shireen Watson, Desmond, Dwayne, Erasmus, and Warren Erasmus. I look to you.
seeking to rise no more, searching for that open door. And every road that I've taken led to my regret, and I don't know if I'm gonna make it. Nothing to do but